Jeg vet meg løpe. Jeg svar jo sune. Laf, gelovig en asemloos. Dis hoe Lisa Bronner, bekende en opkomende sangeres en liedjieskrywer van Centurion, haarself beskryf. Lisa, wat gebore en grootgeword het in Centurion, het sopas haar derde album vrygestel, Asemloos, en 'n splinternuwe enkelsnit, Waar jou soene hoort, beloof om jou na jou asem te laat snak. Maar waar het dit alles vir Lisa begin? Ek sê altyd, ek dink ek is met musiek in my are gebore. Ek het, toe ek sanat 4 was, my eerste kompetisie deelgeneem, wat ek toe die prys gewen het vir beste nuweling. En ach, ek dink as jy weet, ek dink jy het daai droom binne jou, wat jy net weet, dis wat ek wil doen. En ek het op 'n tyd saam met my male getoer, ons het vir die gevangenis gaan sing in die tronk. En maar ons het vir hulle die gospel gevat, verstaan? So ons was 'n hele band gewees wat ingegaan het en dan bietjie gepreek het en bietjie vir hulle gesing het en so aan. En ek moet vir jou eerlik sê, dit is net daar wat ek besluit het, Jesusie, dit kan mense so aanraak, dit kan mense se lewens so verander. Ek meen om te sien dat die gevangenisse daar sit en vir 'n oomblik net kan ontsnap uit die realiteit uit en net hulle self regtig kan geniet. En net daar het ek besluit, dis wat ek wil doen. Ek wil harte aanraak, ek wil mense se lewens verander met my musiek. Ek kom uit 'n musiekfamilie, uit my ma sing self ook en sy speel gitaar ook en my pa sing ook verskriklik mooi en hy kan ook die dromme so bietjie speel en selfs my boetie, kyk my boetie is baie talentvol. Ek dink daai kind, hy raak gou verveeld, verstaan? Hy tel 'n instrument op en speel hom so bietjie en dan is hy bietjie verveeld en dan sit hom weer neer. So ja, dis lekker om te kan sê dat ek dink definitief ek het dit by my ma gekry. My eerste album het begin by Steve Hofmeyer. Ek het 'n onderhoud gedoen op een van sy programme op TV, dis hoe dit is. En daar het Andries Botha my raak gesien en hy toe gereël dat ek 'n kontrak kry by EMI. Daai tyd, 2009, was my eerste serie toe uitgewees en die oploop van dit was vir my ongelooflik gewees. Ek was die skryf van die liedjies. Ek het mense gehad wat vir my geskryf het. Meestal het my ma vir my van die liedjies geskryf. En ja, dit was 'n lekker tyd in my lewe gewees. Ek dink dit was vir my 'n goeie leerskool gewees. Ek dink alle kunstenaars begin maar op 'n punt en dan leer 'n mens daar uit. 'n mens groei in jou loopbaan. So ek dink dit was vir my 'n goeie leerskool gewees, my eerste album. My hart word hier net hier op my wange. Ek klou nog steeds aan jou en my. Ek's vasgevang. Hoe kom ek vry? Dis sê daai wat saan leer, maar vir nou is dit nog seer. So die eerste album het al sy liedjies opgehou, ons het 2 nuwe bygesit en hom net herverpak. So eintlik is dit maar 1, as jy verstaan wat ek sê. En dan het ek nou die nuutste CD is, vir eers is dit net ek. En ek is baie trots op hom, ek is baie trots op hom. Dis die eerste CD waarop ek ook self geskryf het. En soos ek sê, mens leer man, mens groei in dit wat jy doen. My hele hart gee ek vir jou, sal jy mooi oppas, kan ek jou vertrou. Ek fluister al my wense in jou oor. As ek kon sê net hoe ek voel, sal jy dit verstaan en weet wat ek bedoel. As ek sê daar's geen toekoms sonder jou nie. Alles in een hart op. Gogga het my nogal gebyt. Dit is vir my baie lekker.
Dis lekker om te sit en jy loop met 'n idee in jou hart rond en dan hoe om te sien hoe die idee dan groei en op die einde van die dag dan in 'n liedjie ontstaan. So ek het nou 'n paar nuwe liedjies geskryf waarvan ons een nou as 'n single uitgesit het, as ek dit so kan sê. Hy's nie op 'n CD nie. En dit wat ek vir jou sê is regtig vir my baie na in die hart. Dit is my eerste groot liedjie wat ek dink nogal mense se hartsnare kan roer. Hier staan ek, nou voor jou sit my hart in jou hande neer. Ek vertrou jou, jy vertrou my en saam sal ons leef. Rautenbach het my serie produce en hy het almal al produce van Teens, Jonita, Liani, Bobby van Jaarsveld. So ek dink ek het in daai sin was dit vir my meer wel gewees om te dink ja, ek is by 'n man wat al hierdie legendes se musiek al gedoen het. En selfde sin wil ek ook sê dat ja, ek het baie verseker meer gegroei in myself. Ek het bietjie meer selfvertroue in die studio. Die eerste keer toe ek in die studio was dit vir my baie vreemd geweest om met die oorfone op jou ore te sit en jou stem hier te hoor. En dit was bietjie vreemd geweest, maar ja, ek dink ek het definitief gegroei. En jy's meer selfvertrou jy omdat jy dan nou al soveel shows, lewendige shows gedoen het voor mense en so aan. Groei jy weet wat werk en wat werk en jy ontdek 'n tone, soos hulle in Engels sê, in jou stem wat ongelooflik is en jy speel met dit en jy werk met dit. So sal sê ek het definitief baie meer gegroei is in dit. Skryf is baie exciting. En selfs dan die musiekvideo skiet daarvan om te sien hoe die storie by mekaar kom. Hi julle, ek is Lisa Bronner en ons is tans besig met my nuwe CD. Ek is verskriklik opgewonde daaroor en ons is nou net klaar geskiet aan die musiekvideo. Julle moet asseblief die media dop hou. Ek is binnekort op toer, so kyk uit vir my. Die live shows, verskoon my Engels, is vir my net ongelooflik. Ek dink jy daar's iets wat by dit kom nie, want om te sien hoe mense reageer op jou musiek, hoe aanvanklik mense is vir jou as mens, hoe mense jou leer ken, hoe mense jou met oop arms aanvaar en jou musiek geniet en dan op die einde van die dag hoe jy 'n verskil kan maak in mense se lewens. Ek dink dit is vir my ongelooflik. Ek het die beste aanhangers in die wêreld. Ek dink regtig hulle is goed vir my. Hulle dra my op hulle hande en dit is special. Ek meen om 'n eenvoudige ietsie te sê, ek het nou toe ons by Aardklop gesing het ek 'n toppie nodig gehad vir die aand se show en een van my aanhangers het my gebel en gesê Lisa, ek sal dit vir jou deurbring Potch toe. Versaam van Pretoria af. So ek het regtig my aanhangers is vir my baie baie na in die hart. Ek is baie lief vir hulle almal. Hulle weet presies wie hulle is. En dit is lekker om te kan sê mense ondersteun jou so en hulle is lief vir jou en jy raak lief vir die mense wat jou ondersteun. Dis ek sê altyd dis my mensies, verstaan? Ek kan lekker saam met hulle kuier en dit is ongelooflik. My love is vir dag vir jou gee. Aan die beste man wat ek ken. Hy is ongelooflik. Riek is Nel. Ons trou 26 Januarie, so ek is baie opgewonde. En dis lekker om te kan sê dat ons dieselfde bedryf deel.
Hy wat ook nou 'n serie uitgebring het en vir jare al saam met Kleani en Teens en Bok en Dousie getoer het en vir hulle musiek gemaak het. So dis lekker om te weet ons het mekaar se belange op die hart. Is waar jy soon hoor. Jy weet my lippe is waar jy soon hoor. My droom is nog glad nie uitgeleef nie. Ek sien myself oor 5 jaar hopelik as iemand wat dalk goue of platinum status in haar serie kom bereik het. Ek het groot drome vir myself. Ek wil vir al my aanhangers daar buite sê baie baie dankie vir al julle liefde, al julle ondersteuning. Baie dankie dat as ek by 'n show aankom is julle altyd daar, al die persentjies wat ek kry. Julle laat my altyd so tuis voel, so op my gemak. Dit is lekker om te kan sê ek het die beste ondersteuners dink ek van al die kunstenaars. Ek wil ook net vir nuwe ondersteuners sê, julle moet asseblief gaan kyk na my nuwe liedjie waar jou soene hoort. Dit is op my website by www.lisabronner.co.za. Dis lisabronner.co.za. En ja, ek is seker daarvan julle gaan dit geniet so baie soos wat die res van my ondersteuners doen. Weer eens baie baie dankie.